Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte is ten bate van Huis Stilbaai. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk dit asseblief u bydrae Huis Stilbaai. Môre middag om 5:00 word hier koor geoefen by die kerk en Woensdag om 10:00 soos gewoonlik is dit voorbidding by die kerk. Die week voor Paasfees, dis die week van 13 tot 20 April, gaan daar elke aand 'n erediens in die kerk om 18:30 plaasvind. Kom stap saam met Jesus sy laaste week op pad na die kruis en die leë graf. Dominee Wian Lou is met verlof vanaf die 7de tot die 30ste Maart en Dominee François Taljaard vanaf 28 Maart tot 7 April. Ons vra dat die gemeente asseblief hul verloftyd sal respekteer. Let asseblief daarop dat Leef Logos Bybelskool eers weer sal hervat op Woensdag 23 April 2025. Die Bybelboek Markus sal dan behandel word. Die lidmaatsertifikate van Philip en Elsa Opperman, wat woon in Stilwaters 14, is ontvang vanaf Onrusrivier gemeente. Ons wil hulle graag amptelik verwelkom in ons gemeente. Die winter is op pad en daar's gemeenskappe waar die kinders en die groot mense bitterkoud gaan kry hierdie winter. So kom wees deel van die senior bedienings se Slangrivier warm winter projek. Raak betrokke deur missies en serpe te brei of te hekel vir die kinders van Slangrivier gemeenskap. Vir meer inligting, skakel gerus vir Dominee François Taljaard of vir Dominee Maurits Heineman. Daar heers groot opgewondenheid oor die passiespel wat gaan plaasvind op 11, 12 en 13 April. U moet maar wikkel om 'n kaartjie in die hande te kry en dit is reeds beskikbaar hier by ons by die kerkkantoor of by Tabeel of by Jagersbos.